Naand mense, ek is oom Koos van die Groot Karoo. Maar ek het dan weer hier 'n ou spookstorietjie wat iemand lank gelede vir my vertel het. Dis nou 'n spook wat in Johannesburg by 'n skool gespook het. Blykbaar het iemand hom opgehang in die wetenskapklas. Daar reg voor die swartbord. Maar nou, die storie van die spook was daar rond, maar die kinders toe in laaste periode het hulle nie lus verleer nie en hulle tel die storie op aan die onderwyser. En die onderwyser sê toe, ja, hy weet van die spook, hy gaan elke jaar kyk uit die spook. En daar besluit die hele klas toe, hulle gaan nou die spook kyk, want dit gaan nou toe sommer binnekort gaan die spook wees. En elke jaar op die dag wat die ou hom daar opgehang het, verskyn die spook. En so kom die aand nou toe dat hulle nou daar in die wetenskapklas bymekaar kom, die hele klas en die onderwyser. Hulle wag nou vir die spook. Maar die kinders het nou sommer 'n hele spookparty gereël. Hulle eet nou ghost pops en hulle maak mekaar skrik en hulle is 'n hele jolly besigheid. En die onderwyser is ook daar. En presies op die kop 12 uur die nag. Toe trek daar 'n yskou wind daar deur die klaskamer. En daar klap 'n deur toe en almal se hare staan regop en toe is die atmosfeer sommer skielik anderster. En daar waar die spook nou so verskyn, daar begin so stadig aan so 'n vaal wolkie vorm aanneem, stadiger al meer solied raak en meer solied raak. En daar hang die spook in die lug asof hy in niks hang en skielik dryf die spook so na hulle kant toe. En skielik gee die spook so 'n bloedstollende gil en hy verdwyn hier bokant hulle deur die dak en is weg. Nou die spook nou daar weg is en die manne kom tot verhaal, toe is daar 'n baie belangrike liggaamsfunksie van baie van hulle wat ophou werk het. Gelukkig was hulle naby die uitgang en die brandslang was net daar om die draai. So toe moet hulle nou soos eende so wydspeen waggelaar na die brandslang toe dat hulle mekaar kan skoonspuit.